Hallo jullie, het is Benny Furie en ik is single. De reden waarom ik single is, is ik raak ongelooflijk vinnig verlief. Ongelooflijk vinnig verlief. Als ik een meisje zie, als ik net een stukje van haar gezicht zie in haar grimering, net een snuf krijg, is ik in mijn moeder. Als ik in mijn dan is het net huppel en ek koop fotoramen voor ons ongeborene kinders en hy het geen financiële problemen nie. En dan gaan ons op ons eerste date. En dan doen ek gewoonlik hierdie ding, allemaal doen het, waar jy vat haar naam en dan sit jy het by jou van. Jylle allemaal het dit al gedoen, he. Jy moet het net nie hardop op jou eerste date doen nie. Dit is gewoonlik wat hulle weghardloop. Sê getrouwde kappels nie, enige jong getrouwde kappels? So wacht, jylle is nie single nie, byt vas. Jylle is nie in een verhouding nie, maar jylle is ook nie getrouwd nie. Ah, dammit, broer en sister! Dit is die enigste aan een combinatie! Getrouwde kappels? Is jullie twee getrouwd? Hallo! Wat is jullie name? Monique en Christo. Hallo, Monique Furie. Nee. Ik trouw, hey! Monique en Christo, zeg even maar, hoe lang zijn al getrouwd? 8 jaar, wauw, so jullie komen al uit. Nice, dat is goed. Zeg even voor mij, Monique en Christo, onthou jullie een speciale dag? Wauw. Oké, okay, jullie trouwdag, want die ongelooflijkste dierste dag van jullie leven. Daai dag. Want jullie dit? Was het een mooie dag? Wat het ze aangehad? Witrok, natuurlijk, sorry, ik ook vraag. En zeg even mij, het hy gehuil toen jij in die eiland stap? Ik praat nou niet van, je hebt een kind in een vloed verloor, hij niet net. Biggie troon, het hy gehuil. Ja. Oké, dit is die ding, dames en heren, jy moet huil, as jy bruidegom is, en jou bruid stap in die aisle af, dis traditie, jy moet huil, oké? Niemand gee my om vir die bruid nie, soos jy al sit wit aan ons veer, allemaal is soos huilig, want as jy nie huil nie, is jy nie lief voor nie. Dis my vader so dit, as jy nie huil nie, is jy lief voor nie. En dis een rede hoekom ek nog nie getrouwd is nie, is ek is so skyt bang, ek sta nog voor, en die bruid stap op my af en ek kan nie huil nie. So ek het begin prentjies maak, jy weet. Ek het begin images create wat my in die gang kan kry. Soos my ouma wat tragies dood is. Sê jy met jou onthou ek gaan? Een bokkie wat pas gebore is, wat hier een leeuw gevang word. So baie sad image wat onthou ek gaan. Die fliek stroom op. En hy 2 ure wat ek nooit van my leven gaan terugkry nie. Daai ontlok altyd een traan. Maar toe denk ek, weet jy wat, moenie. Moet nie aan dit ding, kyk net na jou vrou, kyk net na jou bruid wat op jou afgestap kom, he. Met haar ongelooflike duur trourok, wat sy net 1 keer in haar lewe gaan dra. 30.000 rand, die trane gaan natuurlijk kom, dit gaan vanzelf kom. Nee, dis waar. Wie betaal 30.000 rand vir die trourok gebruik om 1 keer? Daarom moet die eventuele tafeldoek word. Jy moet om repurpose. Jy moet. As dit die speeches natuurlijk. Dat is altijd die poepel van die oom wat skree, lang sal hy lewe, heerlijkheid. Lang sal hy lewe. Die probleem is, as hy die eerste keer dit sing, dan is daar nog 6 speeches, en hy moet allemaal dit heel tyd sing. En hy wens jy, hy is net, doen ons hier nie nog? By my trouw, dit sal nie gebeur nie, want ek gaan een sniper heen. As hy oom hier begin sing, lang sal hy lewe, poep, skiet om, dood. Ons allemaal by sy begrafenis, lang sal hy lewe, lang sing. Baie dankie dames en heren, baie dankie.